Goedemorgen jullie, welkom op Basie se stasie. Vanmorgen is ek en Javi hier op 8965. Goedemorgen jullie. Ons hartelijk leven gaan, ouder gewoonte, hierdie kant toe, noorde kant toe, Kimberley'se wereld. Ja, en is nog al die tijd winter, ne? Lekker. Kan jullie geloof? Die 10de juli. Waar stap die tijd in? Ai, ai, ai. Ja, soos kyns voor 10. Soos kyns voor 10. En een lekker koue ooskaap. Ja, en wat sê julle van die rappie? Hy boekies het daar uitgespeel, man. Ja, julle rappie. Ek hoop gelukkig gewen en hierdie saardag moet dinge nou net mooi gaan weer. Na laai ure. Dat eens of altyd kan besef dat Suid-Afrika is die kampioene. Maar wat praat ek? Ja, hulle loop ons met hierdie ding van hulle moes die wereldbeker gewen het. Ja, laat hulle maar goed voel, ne? Ek het nooit besef Ierland is sy populatie is maar 5 biljoen, ne? Hulle reken, hulle het die omtrek van 135 professionele rappiespelers. Dit is seker maar hoekom hulle so passie het vir die rappie. Maar ons moet hulle nie onderskat nie. Ons moet hulle nie onderskat nie. Ja, en dan kom ons gesels een bietjie politiek. Dinge lyk goed, ne? Wat julle mooi kan onthou. Ek het vir julle gesê, ons moet hoop hê. En dan gaan die dinge reg kom. Ja, daar gaan nog hakplekkies wees en al die type dinge. Wat ja, ek glo die dinge gaan reg kom. Iemand vra my nou die dag, Basie, sal jy nie miskien wil immigreer na ander land? Ek sê luister, wie waar bly ek? Ek bly net hier. Nee, kyk, daar is die manier wat ek die begeerte het om na ander land toe te reis. Hy mens het ook probleme, hulle het nog groter probleme as ons. Ek glo julle sal saam met my stem. Wat ons moet positief wees, saam kan ons hierdie ding laat werk. Dit gaan beter raak. Ek glo dit. Hy het ons in die trek waar daar so na kamp toe. Kamp toe, dan van kamp af sal ons nie weer verder gesels betrek waar het. Paar het my gevra wat sy vrywerking het ons, of sy trekwarm stelsel, baie lekker stelsel wat ons werk, baie veilig, ja, allemaal sy deel doen, baie veilig. Hy het waar oor sal ons gesels vanmorgen, boerenraad, gloe jy in hierdie remedies, soos hulle sê in Engels. Mix een bykie vaseline met wiks en smeer het van jou nees of hierdie kriempies en daai die kriempies en ach, jy het er al hierdie stories. Gloe jy in boerenraad? Gebruik jy boerenraad? Nou, kom ek vertel vir jou. Ek glo in laai bouwe. Ek het mos een moedie wat ek meng. Nou dit help vir hoog bloeddruk. En ja, allerhande type dinge maak jou aarde oop. En jy voel so maar lekker man, ek gebruik hierdie story nou. Maklik 2 jaar plus, maklik 2 jaar plus. Dat ek net hierdie motief fluit blaas.
ek is weer terug. Right, om terug te kom na laai moedie toe. Nou wat ek meng in 'n 5 liter pot. Ek gooi 5 liter water. En dan vat ek daar 5 suurlemoene. Sny ek hulle sulke ringetjies. 5. Vijf sierlimoen strijk het ringiekies dan vat ek een gemmer en ek rasper op hy gemmer rasper ek soms so met die skil aan gooi hem ook in die pot een knoffel een eetlepel tamariek een eetlepel cayenne pepper Dan gooi ek nog so'n bietjie jening by ook. Dit is maar additioneel, want jening kan jy nie verkeerd doorgaan. Dit is ons maar een antibiotica. Dan vat ek so maar bottle apple cider vinegar. En ek gooi hom ook by. Dan kook ek nou daai boue op in daai pot. Vir so 20 minute. Kook ek hom op. En dan laat ek hom afkoel. Dan sif ek hom. En dan gooi ek hom in die 5 liter waterbottels, sit hom in die yskas. Elke oggend. Voordat jy nou nog dink om 'n koppie koffie te drink, dan sluk jy 'n glas van dit weg. Nie 'n vol glas, sê so 3 kwart. Glas. Slikkie van daai boue. Jy sal weer terugkom na my toe. Uitstekend vir bloeddruk hoor. Daai boue werk. Jy lik hom maar gerust draai. Soos ek sê, hy maak die aarde oop. Al daai dinge. Nee, dis reg. Laat weet maar van julle boere resepties. Ek glo in daai boue. Daar is hy, is die tiende. Julie, welkom hier so basis, as daar is hier, ons kyk wat ons vir julle kom speel. Dan gaan ek julle so 'n bietjie terugvat, geniet hom.
koop julle daar enige niks? Onthou, maak het verskil, wat maak het tyd vir jouself. Hier van Basie se stasie, julle moet veilig wees. Mooi loop tot de volgende keer. Bye for now.